Goeiedag almal en dankie dat jy weer eens luister na hierdie oordenking. Ons het die afgelope week gesels, eerstens klim in jou boot, daar waar Jesus die disippels in die boot ingedwing het om uit te vaar na die oorkant toe. En in gister het ons gepraat oor waarom is jy bang, wat die Here ook gevra het, toe hulle wakker maak, toe die storm gedreig het om die boot te laat sink, waarom is jy bang, vra hy. En vandag wil ek met jy gesels oor, waarom sink jou boot? Ons het gelees daar uit Matteus 14 vers 22 en Jesus het dadelijk sy disciples gedwing om in die skuit te gaan en voor om uit te vaar na die oorkant, terwyl hy die skare wegstuur. Nou ja, soos gesê, twee baie belangrike dinge het hier gebeur. Eerstens, Jesus dwing die disciples om in die boot te klim. En tweedens, Jesus stuur die skare weg. Vers 22, en Jesus het dadelijk sy disciples gedwing, nou daar die woordkie gedwing, is anagkatso in Grieks, wat eintlik 'n baie agressieve houding of 'n opdrag uitbeeld. Jesus het hulle ernstig, agressief gedwing en beveel om in die boot te klim. Hulle wou nie in die boot klim alleen en oorvaar aan die kant toe nie, ne? Matteus 14:22, terwyl hulle die skare wegstuur, wegstuur is die woordkie apoluo, wat dui op iemand wat met mag erns en agressie weggestuur word. Die disippels en die skare het so pas twee magtige wonderwerke beleef. Al die siekes het gesond geword. 5 brode en 2 visies het plus minus 12 tot 15.000 honger mense gevoed. En die leere leer ons hier iets baie belangrik. Wonderwerke is wonderlik, maar ons kan nie van wonderwerke alleen leef nie. Indien ons net vertrou op wonderwerke, een of ander tyd gaan jou boot sink. Kom ons kyk 'n bietjie daar in Josua 5 vers 11 tot 12. Hoor bietjie wat gebeur hier. Die kinders van Israel het die dag na die Pasga van die opbrengs van die land geëet, brode en gebraaide koring. En die dag nadat hulle van die opbrengs van die land geëet het, het die manna opgehou sodat die kinders van Israel verder geen manna gehad het nie, maar het geëet van die opbrengs van die land Kanaan in daardie jaar. Vir 40 jaar lank, terwyl hulle op pad is na die land wat die Here gesê het hulle moet in besit geneem, gee die Here hulle elke oggend manna om te eet. Maar toe hulle in die land inkom, daar waar die land in besit moes neem, het die manna opgehou. Daar was Israeliete wat die volgende oggend weer uitgegaan om manna op te tel, hoor. Maar daar was geen manna nie en hulle boot het gesink. Kan jy onthou hoe Israel deur die Jordaan getrek het, die Here die water van die Jordaan geskei het? Nou die Jordaan op daardie stadium was in vloed. Hy was op sy walle vol gewees. En daar is die Israeliete deur. Die Here het 'n wonderwerk gedoen. En weet jy wat, daar is baie Israeliete wat aan die ander kant gebly het, gedink het, nee wat, ons wil nie oorgaan aan die ander kant, ons bly hierdie kant van die Jordaan. En hulle boot het gesink, hulle kon nie deurgaan nie, hulle kon nie deur swem nie, want die Jordaanrivier was in vloed, en hulle boot het gesink. Jesus verklaar dat ons meer as oorwinnaars is, is dit nie waar nie? Lukas 10 vers 19, hoor die wonderwerk wat hy oor jou en my uitspreek. Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal julle ooit skade doen nie. Hier is 'n wonderwerk in werking. Die Here sê, ek het dit aan jou gegee en niks sal jou ooit skade doen nie. So die wonderwerk het klaar gebeur. Nou moet ons inbeweeg in ons lewe in. Jou werk, jou besigheid moet ons doen met hierdie krag en die mag wat die Here ons gegee het. En as ons dit gebruik, sal niks ons ooit skade doen nie. Ons kan nie elke dag wag vir die mag om op slange en skorpioene te trap nie. Ons met die mag wat die Here ons gegee het, moet ons gebruik. Anders gaan jou boot sink. Hy verklaar dat niks vir ons onmoontlik sal wees nie. Matteus 17 vers 20. En Jesus antwoord hulle, deur julle ongeloof, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daarna toe, en hy sal weggaan, en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Kan jy sien? Jesus sê eintlik hier, ek het aan julle 'n wonderwerk gegee, sodat julle wonderwerke kan doen. Deur te praat, deur dinge te doen en te doen wat die Here sê jy moet doen en dan niks sal vir jou onmoontlik wees nie. Ongeloof in die woord van die Here en in jouself sal jou boot laat sink. Dis 'n gegewe.
Moenie terugsit en wag vir dinge om te gebeur nie. Die Here het ons die wonderwerk van sy mag en sy autoriteit, sy beeldenis, sy gelykenis gegee. Hy het ons sy teenwoordigheid gegee om altyd by ons te wees, sodat ons kan uitbeweeg en met berge kan praat, Goliaths kan verslaan en op slange en skorpioene te trap en niks sal ons skade doen nie en niks sal vir ons onmoontlik wees nie. Markus 6 vers 6 gebeur daar iets snaaks. Jesus was verwonderd oor hulle ongeloof. Nou hierdie woordjie verwonderd is taumazo en is 'n uitdrukking in Grieks wat dui op 'n emosionele uitroep van teleurstelling. Wat Jesus eintlik gesê het, "Wow, kan dit wees?" Hy verklaar dat niks vir ons onmoontlik sal wees nie. En as ons nie gebruik wat hy vir ons gegee het om te gebruik nie, as ons nie werk doen en die besigheid bedryf met dit wat hy ons gegee het om het te doen en die wysheid en die inspirasie en die vernuf en vermoë om het te doen nie, dan sê Jesus, wow, kan dit wees? Nummer 33 vers 53, en julle moet die land in besit neem en daarin woon, want ek het die land aan julle gegee om dit te besit. Moenie weer dat Jesus na jou kyk en vir jou sê, wow, kan dit wees nie? Kom ons gebruik dit wat die Here ons gegee het om te gebruik. Die wysheid, die krag, die energie, die vernuf om dinge te doen. Om die dinge te doen wat die Here wil hê ons moet doen. En niks sal vir ons onmoontlik wees nie. Maklik? Nee, want daar is slange en skorpioene waarop ons moet trap. Daar's berge wat ons moet versit. Daar's aanvalle van die bose wat ons moet oorwin. Maar Jesus het gesê, kyk, wow, ek het aan jou die mag gegee om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal met jou ooit gebeur nie. Niks sal vir jou onmoontlik wees nie. Die ander wow in hierdie woord is wow, kan dit wees? Ach, kom ons staan op vir Jesus. Kom ons staan op vir die werk waartoe hy ons in staat gestel het om te doen. En toe dit met mag en autoriteit. Dankie Here vir dit wat u ons gegee het om deur u en in u naam wonderwerke te kan doen in Jesus naam. Amen.